na dui vennote, vriende, familie en ook luisteraars op die radio. Dis Pinkstertyd en ons loof U en ons dank die Here dat hy sy Gees uitgestort het. Die Heilige Gees, die derde persoon in die godheid wat ons lewens kom vul het, wat 'n besondere rol speel om dit wat Jesus gepreek geleer het ook aan ons oor te dra. Die Heilige Gees wat hierdie besondere rol speel wanneer ek en jy bid dat hy sa saam met ons bid en trouens vir ons leer en help om te bid. Dit is ook die Heilige Gees wat ons die krag gee om ons lewens so te leef volgens die wil en die woord van die Here en ook om 'n getuie te wees. Verlede week het ons met jou gesels oor die twee komponente van die woord en ons het gekyk na die twee Griekse woorde logos en rema. Nou logos is die onfeilbare ewige woord van God wat deur die Heilige Gees geïnspireer is en wat ons kan lees. En hierdie woord sê die Here mag ons niks aanverander nie. En dan sê die Here geen iote of titel sal ooit van hierdie woord verander mag word nie. So die woord is onveranderlik. Die logos woord is God se raad vir my en vir jou as gelowige hoe ons ons lewe moet inrig. Maar die woordjie rema is 'n woord wat God uit die Bybel uit die logos uitvat of deur 'n die profesie of deur prediking of deur 'n uh, enige ander wyse waarin jy God vereer deur sang en dan kom hierdie spesifieke woord nou vat die Heilige Gees sy rol en hy maak hierdie woord lewend in my en in jou lewe. En dit is vir my vir nou spesifiek vir my as persoon van toepassing. Maar ek wil jou vat nadie rol wat die woord en die woord wat geïnspireer is deur die Heilige Gees in my en jou lewe speel in geloof. Ek lees in Hebreërs 11 vers 1 dat geloof is 'n vaste vertroue op die dinge wat ek hoop, 'n bewys van die dinge wat ek nie sien nie. My tema vir môre is feite of waarheid. Nou kom Die briefskrywer dan sê hy ek het nie nood wanneer ek iets groot dit wat ek hoop kan ek nie sien nie so dit is eintlik die waarheid maar dit is nie nou 'n feit nie. Maar soms is daar soveel feite in ons lewe. En dis die omstandighede, dis 'n feit. Ons is nou in inperking. Dis 'n feit dat baie mense hulle werk verloor het. Dit is 'n feit dat baie mense sonder hoop sit in hierdie tyd. Daar's die wat sonder kos sit. Dis 'n feit. Maar God het a, iets groter te sê as die feite. Hy het 'n waarheid en die waarheid is sy woord en dit is wat ons moet glo. Ek lees vir jou in 2 Korinte 5:7 hierdie woorde wat hy sê: "Want ons wandel deur die geloof en nie deur die aanskouing nie." Ons as gelowiges leef deur die geloof en nie deur die feite wat ons om ons sien en beleef nie. Dan gaan die woord verder en Hebreërs 11 vers 3 en verduidelik dit vir ons so. Hy sê hierdie woord deur die geloof verstaan ons dat die wêreld deur die woord en dan is die woord daar die rema van God toeberei is. Sodra die dinge wat gesien word wat ons nou sien nie ontstaan het uit sienlike dinge nie. Wauw, dit is 'n dit is iets om te te glo. As ek en jy om ons kyk na die berge, na die riviere, die strome, die see, die plante groei, die skepping, die hemel reën, die sterre en dan weet ons, dis wat die Hebreërs skrywer vir ons sê, hy sê ons ons weet dat hierdie dinge het nie ontstaan uit iets wat God gevat het soos klei of modder en dit gemaak het nie. Dit was nie daar nie, maar God het 'n woord gespreek en toe is al hierdie dinge daar. Dit behoort my en jou geloof in hierdie groot God te gee. Dit beho behoort my en jou te inspireer om te glo dat as hierdie groot God 'n woord spreek dat dit onmoontlik is, die onsielike, dit wat jy nie eers van gehoor of bedink het nie, kan in jou fisiese wêreld gemanifesteer word. Nou wat sal ons kan sê is die waarheid? Want daar's feite en daar's 'n waarheid. Die woord van die Here leer my baie duidelik wat is die waarheid en ek lees dit vir jou in Johannes 17 vers 17 waar die skrywer sê heilig hulle in die waarheid. Laat die woord ons heilig maak. Die woord moet ons so heilig maak dat ek en jy geen ongeloof, geen onheiligheid bedink teenoor God en sy vermoëns nie. Maar terwyl ek eendag oor hierdie skrifgedeelte bid, beleef ek in my gees net hoe die Heilige Gees hierdie skrifgedeelte vir my verduidelik. Dit is soos wanneer 'n persoon wat lief is om te duik in die see. 'n duikbril opsit, 'n duikpak aantrek en dan duik hy onder hierdie troebel water waar jy net die blou sien, die golwe sien, uh en en skuim sien en baie keer storms opsien. As hy onder die water ingaan met 'n duikbrong, dan ontslei daar vir hom 'n hele nuwe wêreld. Da's visse En as jy by koraalribbe, uh uh, uh dyk sien jy hierdie mooi plante groei. Die kleurvolle uh wonderlike wêreld onder hierdie troebel waters. Nou kom die Heilige Gees en hy vat ons en hy druk ons as ware soos in die water in dat ons geestelike oë sal oopgaan. En ons sien hierdie wonders van God se woord. Soms is daar kosbare edelgesteentes onder die water. En ek bid in hierdie tyd van Pinkster dat die Heilige Gees jou oë sal open vir hierdie wonderlike edelgesteentes, hierdie kosbare dinge van God. En dat jy sal beleef dis tot jou beskikking ek kan dit besit. Mag die gees van die Here ons help. Wanneer ons die woord, die logos lees dat hierdie woord in ons lewens rema sal word. Ek vat jou na een kort gedeelte en ek kan nie anders as om elke keer terug te gaan na die vader van die geloof Abraham. Jy vir die Here in 'n gebed sê, maar hulle kan die kinders hê nie en sy slaaf sal sy kind word. Antwoord die Here hom om toe sê vir hom dit sal nie jou slaaf wees nie. En hy vat hom byterkant sy tent. En dit was in die nag gewees het en die Here wys hom die sterre hemel. En God sê kan jy dit tel? Nee, nou, ek kon nie. En hy's kinderloos. En uiteindelik gaan ek nou in Romeine 4 vir jou verduidelik dat hy sê sy liggaam het nie meer die vermoë gehad om 'n kind voort te bring. Nie maar hy glo die woord van God en hy word die vader nie net van Isak nie maar van alle gelowiges in die wêreld hy is die vader van die gelowiges ons stam uit hom uit geestelik is ons hierdie volk hierdie geestelike volk wat uit Abraham stam omdat hy God geglo het maar kom ek vat jou na Romeine die 4de hoofstuk en ek lees vir jou enkele verse. Ek lees vir jou hier vanaf vers 18. Hy, dis nou Abraham, het teen hoop, maar daar was nie hoop nie, want hy het na sy die feite gekyk. Op hoop geglo dat hy vader sou word van baie volke volgens wat gesê is. Wie het gesê? God het 'n woord gespreek en hy dit geglo. So sal jou nageslag wees. En sonder om te verswak in die geloof, het hy alwas hy omtrent 100 jaar oud, nie gelet op sy eie liggaam wat alreeds verstorewe was en op die verstorewe toestand van die moederskoot van Sara nie. Net vir 'n oomblikie wil ek jou aandag hou. Die woord sê hy het nie verswak in die geloof nie. Hy het nie toegelaat dat ongeloof of die feite dat hy 'n verstorwe liggaam gehad het en Sara eintlik ook 'n verstorwe met anderwoorde 'n liggaam wat nie meer kon voortbring hy het nie deur ongeloof toegelaat dat sy geloof in die woord wat God gespreek het besmet word nie besoedel word nie Hy het nie 'n negatiewe woord gesê daarna nie. Hy het God geglo. Hy het besluit as die Here so gesê het, sal dit ook so vir hom wees. Hy die woord wat God oor hom gespreek het. Trouens hy het nie toegelaat dat ongeloof sy geloof impotent maak soos sy liggaam nie. Sy liggaam was impotent. Dis 'n feit. Sy 'n uh, vrou se liggaam was impotent. Dis 'n feit. Maar hy het die waarheid geglo en nie toegelaat dat hy deur ongeloof hierdie woord van God wat God gespreek het wat in vervulling moet kom impotent word in sy lewe nie. Dan gaan hy aan en dan praat hy verder en dan sê hierdie woorde en hy het nie deur ongeloof aan die belofte van God getwyfel nie. Nou daai Toe hy verheid nie getwyfel nie, deur ongeloof nie. Met ander woorde, hy het respek getoon vir die spreker, vir God. Hy het respek getoon vir die belofte in die woord wat die Here deur Herema in sy gees kom deponeer het. Hy het nie toegelaat dat selfs die woord van God onvrugbaar word in sy lewe. Ek wil nie die woord impotent hier gebruik nie, maar dis eintlik wat hy sou gedoen het as hy getwyfel het aan God se belofte, dan sou hierdie woord nie kon voortbring nie. Jy sien geliefdes, hy gaan aan en dan sê hy, wat het hy geglo? Hy is ver sterk in die geloof en het aan God die eer gegee en was ten volle oortuig dat hy is God ook die magheid om te doen wat hy beloof het. Deur geloof het Abraham nie na die feite gekyk nie. Maar ek glo ook deur die Heilige Gees geinspireer het hy die waarheid geglo wat God oor sy lewe gespreek het. Nou wanneer ek en jy soos hy toelaat dat die heilige gees 'n woord in ons gees kom deponeer. In ons glo hierdie woord en ons praat hom want geloof is die woord van God in my hart en in my mond. En ons begin hierdie woord glo en ons praat hierdie woord want die woord is die waarheid. En ons praat nie nie omstandighede, nie die feite nie. Die feite is daar, dis feite. Maar ons ten spyte van die feite praat ons die woord van God Dan doen ons wat Abraham gedoen het, wat Dawid gedoen het en onder ander Maria gedoen het. Ons gee God toestemming. Moet hoor wat ek sê, toestemming dat hierdie woord in vervulling in my en jou lewe kan kom. Ons kan met ons woorde God toestemming weier. Dat sê woord, sy rema woord of sy logos woord, nie in my lewe enigsins sal vrug dra nie. Ons kan, ons kan sê, nee, ek kyk na die feite en dis die feite, ek gaan my nie laat oortuig nie en dis wat my situasie is en dis wat ek glo en dan kanselleer ek en jy en ons kanselleer die vrugbaarheid van die woord en ons kanselleer die toestemming wat ons aan God moet verleen dat die woord wat sy eie krag het om in vervulling te kom gekanselleer word. Kom ons kyk net vinnig. Wat sê Dawid? Hy wil vir die Here 'n tempel bou. Die Here stuur, die profeet sê dis reg. Die nag sê die Here van in 'n remah woord, "Nee, he, jy gaan nie vir my 'n tempel bou nie. Jou seun Salomo bou en ek gaan jou 'n groot nageslag maak." Dan antwoord hy in 1 Kronieke 17 vers 23 hierdie woorde: "Laat dan nou Here die woord wat u oor u knegt en oor sy huis gespreek het tot in ewigheid waar gemaak word en doen soos u gespreek het. Dawid was 'n man wat sê hy het die gees van God in sy hart en die woord van God was op sy tong. Hy kom en sê Here, ek belei wat u sê en so gee ek toestemming aan die Here om te doen wat God sê hy sal doen. Jy sien, die Heilige Gees is die een wat hierdie woord laat leef. Maar ek kan die Heilige Gees hartseer maak. Ek kan hom bedroef maak en sê nee, hy mag nie met my werk nie. Ek lees net vinnig vir jou in die evangelie van Johannes 'n enkele verse die rol wat die Heilige Gees in die woord kom speel. Hy sê vir ons uh, in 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 die evangelie van Johannes, die 14 hoofstuk vers 26, maar die trooster, die Heilige Gees wat die Vader in my naam sal stuur Hy sal julle alles leer en sal julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Dan gaan Jesus verder en dan sê hy hierdie woorde in die 16 hoofstuk vers 13. Maar wanneer hy gekom het, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei. Want hy sal nie uit homself spreek nie, maar alles wat hy hoor, sal hy spreek en die toekomstige dinge aan julle verkondig. Jesus sê die Heilige Gees gaan die woord in my hart lewend maak. Nou kan ek die Heilige Gees toestemming gee. En ek kan God die Vader en die Seun toestemming gee dat hierdie woord in my lewe vervul word. Of ek kan die Heilige Gees bedroef wanneer hy die woord in my hart kom plaas en ek sê vir hom ek wil nie die woord hê nie. Ek kyk eerder na die feite. Ek wil nie hierdie woord hê nie ek lees ook dat uh, in, in, in Lukas die uh, eerste hoofstuk vers 38 dat maria gesê het ek gaan nie na die feite kyk nie sy het nie 'n man gehad nie sy het dalk nie eens verstaan hoe werk die heilige gees wat haar moet bevrug dat sy 'n kindsele nie sy het nie heeltemal begrip gehad hoe dit gaan werk nie maar kyk hoe gee sy toestemming kyk u arwoorde sy sê laat dit met my gaan volgens u woord volgens u tema woord. Die woord wat u in my spesifieke lewe hierdie tyd, hierdie omstandighede in my gespreek het. Ek lees ook in die 5de hoofstuk van Lukas nog 'n verhaal waar Petrus die hele nag visvang en in die oggend kom hy op die strand en Jesus vra, "Kan ek jou bootjie gebruik?" En Jesus gebruik sy boot en hy vang vis. Ag, ek preek verskoning. Jesus preek. En toe hy klaar gepreek het, sê hy vir 'n vir 'n Petrus, "Kom ons vaar na die diep water en dan laat jy jou net net sak." Kyk wat sê. Die woord leer ons. Hy sê vers 5 van Lukas 5. En Simon antwoord en sê vir hom: Meester, ons het die hele nag deur hard gewerk en niks gevang nie. Dis die feite. Dis die feit op die tafel. Maar op u woord sal ek die net laat sak. Al is dit die feite, ek glo eerder u waarheid. En hy doen dit en toe hy dit gedoen het, sê die woord die nette wou skeer want hulle kon nie al die visse inhou nie. Mag ek en jy minder na die feite kyk. Feite gaan na my toe kom en jou toe kom deur die nuus, deur die multimedia, deur eh uh, sosiale media, baie feite, baie feite, maar ons het 'n keuse. Ons gaan toelaat dat die Heilige Gees die waarheid van God in ons harte kom plaas. Dat die Heilige Gees ons gaan herinner wat Jesus geleer het, dat die Heilige Gees ons gaan lei, ons hand vat en ons in hierdie waarheid inlei en dat hierdie waarheid dit sal wees wat ek en jy glo en en bely en so aan God toestemming gee dat sy woord in vervulling kan kom. Kom ons bid saam. Kosbare Here, baie dankie vir u liefde. Dankie vir u genade. Dankie dat Dawid beleef het hoe hy sy nageslag geseën het. Dankie dat Maria die vervulling van die Heilige Gees beleef het en ook bevry geraak het volgens die woord van God deur die Heilige Gees. Dankie vir Petrus wat ook toestemming gee dat hy sy besigheid sien sy besigheid wat hy hard gewerk het en geen inkomste gehad het nie en hierdie besigheid het nie gefunksioneer nie maar hy het op u woord die net laat sak hy het gesê dis wat hy sal doen hy sal nie na die feite kyk nie maar na die waarheid en ek dankie Here dat u ons help deur die gees om te bid u woord te hoor u woord te gehoorsaam i woord te glo sodat die Heilige Gees ons kan help dat hierdie woord wat hy wat u gespreek het in ons harte vervul sal word. En mag ons in hierdie Pinkstertyd elke dag wanneer ons Bybel lees, elke dag wanneer ons bid, hier wonderlike gesprek met die Heilige Gees hê he, waar ons hom nooi om ons te leer, te versterk en dat ons teenoop op hoop sal glo. En nooit sal verswakkings gloof nie, maar versterk sal wees soos Abraham en glo wat God oor ons gesê het. Amen.